Pieter, goeiemorgen. Boetas, goeiemorgen. Een heerlijke koude wintersochtend. Goeiedag, Jenny. Morgen, Boetas. Ons gesels vanochtend een beetje verder rondom die hele facet van wat gebed aan mij doen. En ik denk die eerste ding wat ons vanochtend met elkaar moet deel, is dat, en ik kan het op mijn eigen leven van toepassing maken, Pieter, mijn pad met die Here het een gebed begin. Ja. Daai dag wat ik als jong seun mijn hart voor die Here gegeet, dit was via een gebed. Ja. So my geloofsreis met die Here het letterlijk begin met een gebed. En als ons nou sien wat Paulus skryf in 1 Korinthe 2 vers 9 tot 10, maar daar staan geskrywe, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van een mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaakt vir die wat om lief het. Ja. Aan ons dan het God dit deur die Gees bekend gemaakt, want die Gees deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Nou, hoe kan die Geest dit al my bekend maak anders as via die proces van gebed? Ja, dis waar. So ja, nie net het my en jou geloofsreis met gebed begin nie, maar daai groei in ons geloofsreis, dit vind ook plaas deur die medium van gebed. God is deurentyd besig om deur sy Gees met gebed in my en jou te skep, Pieter. En hierdie dat hy die geheimenisse van homself van ons openbaar, zelfs in ons slaap, ek weet nie boet as wie van julle dit al beleef nie, maar het is maar so, ek en jy worstel met dinge, Pieter, hier. Ja. En ons rijd die hele dag in die kar, worals waar ons is, ons gedagtes gaan in maal rondom hierdie facet, en dan gaan slaap ons. En die laatste ding wat ons aan dink, is hierdie facet waarmee ons worstel. Ja. En ek het dit beleef, ek en jy het dit al met mekaar gedeel, jy, ja, Boetas, en ek glo, jy ook, ek staan op, en ek het een ander perspektief. Hmm. Ek staan op, en is asof die legkaartstukke wat gisteraand toe ek gaan slaap het, glad nie sin gemaakt het nie. Jy waarskynlik dood logisch in plek val. Ja. En dit is wat gebeur, as God sê, ek gee dit selfs vir jou ook in jou slaap. Ja. So ons moet nie dink, dit wat ek en jy in gebed voor die Here stort, dat hy dit nie ook neem, en selfs in my en jou slaap, deur sy Gees, met ons kom in gesprek tree, iets aan ons kom doen, gedagtes orde nie. Ja. So hierdie gedeelte van 1 Korinthe 2, 9 tot 10, sê regtig vir my en jou, dat die Here deur gebed in my en jou lewe, Pieter, groot dinge doen. En ook die geheimenisse van hom, en sy wees, en sy karakter, en sy werksaamhede, dat hy dit deur sy Gees met my en jou deel. En is deel van ons erfenis. As kinders van die Here, is dit deel van ons erfenis. Ons beleef dit ook, Pieter, in moeilike tye, soos die waarin ons tans leef. Dat dit ook met my en jou gebeur, dat die Here deur gebed, deur worsteling in my en jou een rus bring, een vrede bring. Ja. Daai vrede wat die woord sê, alle menselike verstand te boven gaan. En vir my die mooiste, ek beleef het nou weer met die geboorte van ons twee kleindogters. Weet jy, as mama of papa hulle optel en hier neersit, het is vir my so mooi as die skoondogters vir ons foto stuur waar papa en mama, waar die twee papas met hierdie klein goed op hulle bors lê. Die oomblik as daai klein ding, hoe klein ook al, die hartklop van papa of mama hoor, is dit asof daar 'n bedaring en 'n berusting kom. 'N vrede. En die woord sê vir ons ook, soos 'n baba vrede vind aan die bors van haar moeder, so het ek vrede gevind by u. En daai vrede vind by die Here, Boetas, vind ek en jy alleen deur gebed. Ja. Dis waar die Here, dit wat hy aan ons doen, is die bring en die gee van vrede. En dis wanneer Romeine 8:28, waar ons 'n werklikheid word. As die Here sê, alles sal ten goede meewerk vir die wat hom lief het, die wat sy stem hoor, die wat sy hartklop hoor. Ja. Die goede meewerk is nie een positieve uitkomst nie. Die goede meewerk is in die situasie, is ek by jou. En ek kan selfs in slegste situasies, die slegte, ook ten goede, laat meewerk. Ja.
Romeine 8, 26 tot 27, die Gees staan ons ook in ons zwakheid bij. Ons weet niet wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees zelf pleit voor ons met verzuchtingen wat nie met woorde gesê word nie. En God, wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is. Want hij pleit volgens die wil van God voor die gelovige. Ja. Voor mij en jou. Pieter, en dis voor mij een ongelooflijke troos. Ja. Ook in die tijd soos hierdie, Boetas, ek is met julle eerlijk, ons het die afgelopen tijd soveel hartseer beleef in ons gemeente als gevolg van COVID-sterftes. Ek het nie woorde nie. Ja. En selfs in gebed, ek weet nie meer wat om vir die Here te sê nie. En nog minder weet ek wat om vir ons boeties en sissies te sê wat sy harte stikkend is. Maar hierdie troos my, Pieter. En dit is nie net geldend vir COVID-tyd nie. Nee. Boetas, ons kom baie keer in situaties wat ons die verantwoordelikheid moet neem, nie net vir ons eie lewe nie, maar vir ons gesinne, dalk vir die wat vir my werk. En ek en jy weet nie meer wat en hoe nie. Ja. En dan kom ons op een punt dat ons vir mekaar sê, ek weet nou nie eers meer wat om te bid nie. Maar dis ook okay. Dis reg. Lees dan Romeine 8, 26 en 27. Ja. Die Gees van God staan my en jou by. Hy sê, hy weet, jy weet nie meer wat om te bid nie. Maar wat gebeur dan? Die Gees van God pleit namens my en jou. Die versigtiging wat in my en jou hart leef, gaan stort die Gees namens my en jou, by God die Vader uit. Ja. En dis vir my geweldige troos, dat ek ook woordeloos kan raak in gebed. En dat die Gees dan die versigtiging van my hart sien. Ja. En dit verwoord in die taal wat God my Vader verstaan. Ja. Pieter, ja, dis so dis vir my awesome. Weet jy, as ek so luister na hoe jy hierdie Romeine 8, 26 en 27 so aanhaal, Boetas, dan besef ek opnuut weer dat ons nie deur gebed vir God kan manipuleer nie. Geensins nie, want wanneer ons woorde opraak, Boetas, is dit die Gees binnen in ons, soos hierdie skrifgedeelte sê, wat dan direct met God namens ons communiceer. Boetas, die ander ding dan, wat ou hier sien is, zodra jou gebed dier die Gees geïnspireerd word, dan het dit een nieuwe kracht. Dan besef ons ook dat, as ons na hierdie tekst luister, dan is daar ook een samenkomst van die wil van die Gees en die uitroep van ons menselijke hart. So die wil van die Gees gaan nie op sy eie reageer nie. Ons uitroep, daar die gekreën van ons gelovige hart, kom dan by een, sodra die Gees dit inspireer. Die feit dan nou ook, Boetas, is wanneer ons daai gebed, ons hart oopmaak en ons stort dit voor die Here uit, dan begin ons ook beleef, die vrug van die Gees word dan daarin vastgevang. Want dit is dan wanneer ons die groei sien, wanneer ons dit beter verstaan. As ons nou weer kyk na die tekst wat hier so pas aangehaal het, en dan besef ons dat die Heilige Gees ons bystaan, juist wanneer ons nie weet om te bid nie, en dan vir ons daar die woorde na vore bring. Maar hoeveel te meer is dit ook nie een bewys hê nie, of wys dit vir ons hoe belangrik gebed vir God is nie. Dat God die gebed van een gelovige so hoog ag, dat in ons verlies van woorde kom die Heilige Gees en bid namens ons. Dit is baie krachtig. So Boetas, as ons dit wil opsom, dan kan ons dan nou sê dat God die drang om te bid by ons as gelovige selfs bewerkstellig, nee, dat hy dit by ons kom skep. En dat die echte gebed van een gelovige is soos yster wat na een magneet toe aangetrek het. Ja. Daai beeld is vir my so mooi. Wanneer dit deur die Gees geïnspireer word, dan gaan dit net na een plek toe, na die hart van God toe. Dan sien ons ook, Boetas, dat God vir Jesus Christus na ons toe gestuur is, waar hy ons genooi het, waar hy ons as kinders oorrompel het, deur sy Gees. En waar hierdie vader-kind verhouding dan nou regtig na vore kom. En waar ons dan deur hierdie vader-kind verhouding kan begin bou, daai kreatiewe bou waarvan jy net nou gepraat het, en die kreatiewe bou, dat dit
hier begin gebeur deur gebed, waar ons dan die toenadering tot God die Vader kry, waar hy weerstand afgebreek word, en waar ons God kan help bou aan ons huidige koninkryk, aan die huidige koninkryk. Boetas, en dan wees ons ook, dat God nie huiwer om ons op 'n plek te bring, waar hy ons tot by gebed kan bring nie. Hulle sê selfs, dat God bereid sal wees om hemel en aarde te skuif. Om ons te kry, om te bid, om ons op ons knieë te kry. So, ek dink ons hoef nie meer te twyfel daaroor. Ons kan maar aanvaar dat God verseker wil hê dat ons moet bid en dat ons na hom toe moet nader in gebed. Daar is nie ander motiewe by God rondom dit nie. Boetas, ek en jy kan maar tot God nader. En dan sê ons ook, as ons gaan kyk na wat daar geskryf staan in Jeremia 31:33, en ek lees dit graag vir die boetas, staan daar ook allermins geskryf dat dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vaslê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Baie krachtig, nie? Pieter, een mens besef net, ek en jy per definitie is een geesvervulde bidder. Ja. Die gees van God woon in my en jou. En wanneer ek en jy in gebed tree ons in gebed met God, ja, ons Vader. Ja. Maar ek wil amper sê, die gees van God wat in my en jou is deel van hierdie gesprek, en dit moet ek en jy nooit vergeet nie. En dan kan ons verstaan, as die Here sê, deur gebed gaan ek geheimenisse vir jou ontsluit. Jy gaan insig ontwikkel. Daar gaan gewaarwordinge by jou kom. Jy gaan die fluistering, die stem van God hoor. En ek dink rondom gebed moet ons dan vir mekaar sê, daar is 'n aktiewe en daar is 'n passiewe deel van gebed. O ja. Daar is definitief daar tweeskering, dat aan die een kant word ek en jy geroep tot aksie, maar aan die ander kant is ek en jy ook in die posisie om ontvanklik te wees en te wag vir inspraak. Ja. So daar is so die, ek wil amper sê die mooi wisselwerking van die passiewe gedeelte stel my in staat om die aktiewe gedeelte uit te leef. So, ja. Boetas, in my en jou praktiese handel en wandel, wat beteken dit vir ons? As ek en jy in gebed is met God, dan verklaar ons deur die handeling aktief beskikbaar vir God, ja, om deur my en jou te begin handel in hierdie wêreld, Pieter, en maak hy my en jou deel van die herskepping, van hierdie gebrokenheid, ja, van ons wêreld. Ja. Ja. Dan kan ons nie anders as om te sê, dis die wonderlikste ding, wat God aan ons doen, in gebed. Verseker. Kom ons deel net met elkaar, Boetas, onse Vader gebed, hierdie eerste gedeelte. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Ek het opnuut besef wat ek eintlik sê as ek besig is om hierdie gebed te bid. Want wat sê ek? Ek sê, Here, hier is ek stel myself voor dat deur my u koninkryk in hierdie wêreld sal kom. Ja. Dat deur my u wil sal geskied in hierdie wêreld. Ek word 'n medewerker, 'n medeskepper van sy koninkryk, ja, en die dra van sy wil. So Pieter, ja, iets wat ek besef het in hierdie laaste 2 weke, waarvoor ek oneindig dankbaar is, want dis genade alleen, is dat ek kan sê, ek is 'n geesvervulde bidder. Ja. Want die Gees woon in my. Ja. En dis genade. Ja, dis. Dit het niks te maak met wie of wat ek is nie. Maar wat gebeur dan, Pieter? As dit die geval is, dan laat ek God toe om sy sê deur my te begin sê. Ja. Ja. En dis 'n wonderlike voorreg. Maar Boetas, dis ook 'n groot verantwoordelikheid. Dat God deur gebed my die geleentheid gee om sy hart te hoor, sy wil te hoor, en dan in hierdie wêreld die draer te word daarvan. So gebed gee my nie net die geleentheid dat God my gedagtes gevange kan neem, toets aan sy woord en rig nie, maar dit gee my ook die geleentheid om dan
van my knie af op te staan en te begin doen, Pieter. Ja. Actief mee te leef aan die vestiging, die herskepping van Godse koninkryk in hierdie wereld. Ja. Pieter, maar met een hart wat oorloop van dankbaarheid, waar bring het ons? Ja, Hennie, as ons dan nou begin saamvat, Boetas, en ons kyk wat die waarheid is wat ons dan nou in hierdie hoofstuk 2, so oor die laaste 2 sessies beleef het, dan kom ons nou baie duidelik achter, Boetas, dat die doel van gebed juist daar die ding is, dat Jesus deur die Gees die heerlikheid van Vader by elkeen van ons wil kom bekend maak. Dat ons daar die communicatiekanaal wat ons nou sê nie herskep is, dat ons daar die communicatiekanaal met God, Godse visie kan hoor vir hierdie nuwe koninkryk, soos jy dit nou so mooi vir ons aangehaal het. En dat ons, Boetas, geroep word om deur gebed te help bou, kreatief te bou aan hierdie skepping van God, aan hierdie heerige tyd. En dan besef ons ook, Boetas, dat die Heilige Gees weet precies wat Jesus in daardie houtkruis vir ons gedoen het. En hy weet wat Godse plan met elkeen van ons is. En hy gaan ons nie net daar laat nie. Dat deur hierdie gebed gaan hy gaan ons eintlik tot op ons knie dryf om dan deur hierdie gebed ons by die punt te kom waar ons pad saam met die Here kan begin stap, sodat ons mede deelsaam kan wees aan die bou van hierdie koninkryk. En dit word dan deur die Gees geïnspireer. Boetas, en dan besef ons, dan is dit nie meer belangrik wat gebed vir my en jou kan doen nie. Dan begin ons besef wat gebed aan ons doen. En sodra ons dit begin doen, dan besef ons hierdie gewillige medeskeppers wat ons geword het, om in Godse koninkryk te kan dien. En Hennie, ek moet vir jou net dit ook deel. In ons selgroep, vooral, het ons dit in die laaste tyd so mooi beleef, waar elkeen die teenwoordigheid van die Gees begin vertrou het, wanneer ons bid, vooral vir ons families, vooral vir ons kinders, vooral vir die mense om ons, wat sukkel in hierdie COVID-tyd, wat positief getoets word, en hoe ons in ons selgroep net begin voel, hoe die Here ons gebruik, as mede-kreatiewe skeppers, en in daardie om te kan bid vir genesing, want dit is toch wat die Here vir ons sê. So, dit is wat gebed besig is om aan ons te doen, Boetas. So, ons beleef dit op niet. So, dit is ook lekker om dit te kan raakvat. Maar ek dink dit bring ons dan nou aan die einde Hennie van hoofstuk 2, Boetas. Ek vertrou julle geniet dit, soveel soos dat ek en Hennie dit geniet. En dat julle harte oopmaak, dat die Heilige Gees ook die krag van, of die waarde van hierdie gebed met julle kan deel. Die interessante dan nou, is hoofstuk 3, gaan dan nou ook oor die krag van gebed. Ons het nou gehoor wat het aan ons doen. So, Boetas, sien uit na dan die volgende hoofstuk, hoofstuk 3, waar ek en Hennie met julle gaan praat en deel oor die krag wat hierdie gebed, wat ek en jy het, Boetas, wat dit dan vir ons sal bring. So, ons sien verskriklik uit daarna. Ja, Pieter, en ek dink, ou, kan nie anders as om die Boetas saam met ons uit te daag, dat ons regtig waar hierdie nou ons eie moet gaan maak. En as het gaan rondom dat God deur my en jou besig is om te skep en te herskep, dat julle saam met ek en Pieter gaan dit doen, ons gaan regtig waar hierdie eerste gedeelte van die Onse Vader gebed, gaan ons op die tyd nou dagliks begin, ons gaan ons dag daarmee begin. Maar dan, die eerste ding wat ons leerlinge moet doen is, vra die Here, hoe lyk die koninkryk wat aan my toevertrou is? Ja. In my gesinsverband, in my vriendekring, in my werkssituasie, hoe lyk dit? Ja. Daar waar ek dan sê, Here, as ek vra, u wil moet geskied en die koninkryk moet kom, dit moet daar gebeur. Ja. Kom ons doen dit. En dan die tweede ding, kom ons vra dat die Here ons sy stem laat hoor. En Boetas, daarvoor moet ek en jy pertinente keuse maak. Ek is eerlik, ek kan nie in die gejaag van my lewe sy stem hoor nie. Ja. Ek kan nie in hierdie absolute geharwar die hartklop van my Vader hoor nie. Ek moet maar doen wat Jesus vir my gewys het om te doen. Hy het homself onttrek na 'n stil plek toe. En Boetas, as ons hierdie reeks van gebed ons eie wil maak, vind jou stil plek. Of het by die werk is of by die huis is. Vind die stilplek en begin om daar tyd met die Here te spandeer, dat ek en jy sy hartklop kan hoor in hierdie verband.
dan kan ek en jy actief deur gebed deel wees van sy herskep, ook van die situasie wat ons tans in is, as ons land verseker, en al sy mense. Verseker. Pieter, wil jy nie vir ons hierdie wonderlike hoofstuk afsluit, regtig met ons opdra as manne aan die Here nie? Ja, met die grootste graagte. Boetas, kom ons bid saam. Hemel Vader, dankie vir die voorreg wat ons het, om ook so met die manne te kan deel rondom gebed. Here, en te besef hoe u deur u gees in ons kom werk, en wanneer ons so afgetakel word, waar ons nie meer die woorde het nie, waar u gees in ons, namens ons pleit voor God, daarvoor kom sê ons dankie. Dankie, Jesus. Maar Here, dis vandag ook my hartsbegeerte, om net te seën af te bid oor elkeen van hierdie boetas. Here, kom seën hulle daar waar hulle is, Here, dat hulle u teenwoordigheid deur die gees kan beleef, dat hulle die krag sal hê om getrou tot u te nader in gebed, en dat u jouself deur die gees aan hulle sal openbaar, sodat hulle skepend en kreatief kan bydra en beskikbaar wees om u koninkryk hier op aarde te laat geskied, soos wat ons dit ook so gereeld bid. Here Jesus, dankie dat u elke boeta nou sal seën, Here. Beskerm hulle families, Here, maar kom vul hulle met u seëninge van kop tot tone, Here. Dit wat u vir elkeen bedoel het, en dit kom vra ons vandag in Jesus naam. Amen. Amen. Dankie boetas, tot volgende keer, pas julle self mooi op. Ons sien julle weer. Ek groet julle. Tot ziens. Tot ziens.